Ek het vandag hierdie amazing prentjie gekry. En dit het my so gestig en ek het gedink dat ek dit graag met julle wil deel. Terwyl die son sak hier in Ermelo en mens voel die winterkoue is maar hier. Ek is so dankbaar teenoor die Here vir 'n goeie dag. Ek het vandag so 'n goeie dag gehad. En dis goed om te onthou dat die Here goed is op 'n goeie dag en op 'n slegte dag en dat sy goedheid nie 'n spesifieke dag ken nie. Maar vandag was vir my 'n special dag gewees. Ek het hierdie beeld gekry van 'n seentjie wat hardloop en sy voet word vol dubbeltjies. Ek weet nie of jy as kind dit kan onthou as 'n mens in dubbeltjies trap nie. Dis nie net dat jy in een trap nie, jy trap sommer in 'n klomp, hierdie klein fyn doringkies. En dan as jy kan nie verder loop nie. Dis net jy kom op 'n plek wat jou voete net so vol dubbeltjies is dat jy moet stop en jy moet iemand kry om jou te kom help. En as jy klein is, dan skree jy gewoonlik vir jou ma of jy skree vir jou pa om jou te kom help. En ek onthou dan word jy opgetel en dan sal jy iewers gaan sit en dan sal mamma begin en elke een van die dubbeltjies sal sy uithaal. Want sy wil jou help, want sy is jou ma en sy gee om vir jou. Daar sal nie 'n tyd kom wat jy in die middel van dubbeltjies staan en jou voete is vol doringkies en jy roep jou ma of jy roep jou pa en hulle sit net daar en hulle sê: "Ag nee, sukkel maar voort." Of kom ek sê maar net, dit is nie vir my iets wat waarskynlik sal wees nie. En dis die prentjie wat ek vandag gekry het. Ek dink ons almal is op verskillende plekke geestelik in ons lewe. Maar ek glo 'n mens kom iewers in jou lewe wat jy op 'n punt moet kom wat jy moet besef daar's heeltemal te veel dubbeltjies in my voet. En dis wanneer jy geestelik moet besef dat ek kan nie sonder die Here aangaan nie. Daar's net te veel dinge in my lewe wat nie sin maak nie. Daar's te veel dinge in my lewe wat seer maak. Iewers moet 'n mens tot stilstand kom. En jy moet sê: "Here, help, ek kan nie meer nie." Soos daai seentjie wat moet gaan stil staan en sê: "Maar ek kan nie meer verder loop nie, my voet is vol dubbeltjies." En in daardie moment, as jy vir die Here sê: "Maar Here, ek het U nodig," dan sal hy vir jou help en dan sal hy vir jou uitkyk. En hoekom weet ek dit? Want Jesaja 59 sê, as jy vers 1 en 2 gaan lees, sê Jesaja 49 dat die Here se hand is nooit te kort om te help nie en sy oor is nooit te ver om te luister nie. Maar wat sê hy? Hy sê: "Julle het 'n skeidingsmuur tussen my en julle gebou." En die prentjie wat nou saam met dit gaan, is jy het so in die dubbeltjies gaan loop. Jou voete is vol dubbeltjies. So daar's 'n skeiding tussen my en jou. Jy kan nie verder loop nie. Jy het nodig om tot stilstand te kom sodat ek jou kan help om ontslae te raak van hierdie dubbeltjies. En ek onthou dit, as jy as 'n kind by 'n plek gespeel het waar daar dubbeltjies is, dan skree ma of jou ma of pa sê vir jou: "Moenie daar gaan speel nie, daar's dubbeltjies daar." En in daai moment wat God jou optel en vir jou sê: "Kom ek help jou, sodat jou voete kan skoon word weer, maar moenie weer hier gaan speel nie. Loop nou 'n ander pad." En ek wil jou sommer vanaand daarmee bemoedig. Ek weet nie hoe lyk jou voete nie. Ek weet nie hoeveel dubbeltjies het jy in jou voete nie. Ek weet nie of jy dalk al op 'n plek gekom het wat jy besef het, maar Here, ek het U nodig om my skoon te was. En daardie moment is die moment van bekering om te sê: "Here, ek kan nie meer hierdie pad loop nie. Ek het nodig om 'n nuwe pad te begin loop." En dan as jy die nuwe pad begin loop, moenie weer in die dubbeltjies gaan speel nie. Bly weg van dit af. Gaan lees 'n bietjie Jesaja 49, ag, 59 vers 1 en 2. Dit het my vandag net weer eens gestig en ek is so opgewonde vir mense wat op 'n plek kom wat hulle net sê: "Ek kan nie meer nie," en wat hulle sê: "Here, help." Veral in die lockdown tyd, daar's soveel mense wat op 'n punt kom en gesê het: "Maar Here, ek kan nie meer nie," en dit excite my. Mag jy sommer vandag ook rustig raak by die Here en mag jy God ken in jou lewe. En mag jy nie te lank in die dorings rondloop nie. Mag jy op 'n plek kom wat jy net sê: "Here, help." Ek hoop julle het 'n lekker aand en dat julle lekker slaap. Bly warm.